with me now. Come with me now. Go with me now. I'm gonna take you down. Walk, go with me now. I'm gonna show you how. Walk, go with me now. I'm gonna take you down. Walk, go with me now. Hallo en welkom by nog 'n episode van Tegniek. Vandag het ons gaan kyk na brandpyle en die maak daarvan en het sommer pret gehad. Geniet die show. Nou ons toetsprojektiel, ons het hom so 'n bietjie rondgeslaai en in ons mixie gedip. Ons mix is diesel, petrol en dan ou karolie. En dan hier is dan die voltooide produk. Dis 'n touwtjie netjies afgebind daarom en dan hier is 'n lap en dan gaan ons hom nou net hierso lekker 'n rukkie indoop. Daar kan jy sien hoe lekker absorbeer hy nou al die goedjies daar binne. Daai knoop 'n spesifieke naam. Jonge, het dalk, maar ek ken nie sy naam nie. Okay, hier is nou een deel van die produksielyn. En dan is hier so vir Jacobus. Daar's hy. Jacobus, jy het ook min of meer dieselfde ding Ja, afgeneem. nee, daar's hy. Ek het hom nou net so die touwtjie daar oorgevat laat hy nou nie kan terugskuif op die gladde bamboes nie. En dan gaan ek hom nou sy lappie gee en dan verder ook voorberei soos wat Henny nou net het. Sê my, het jy hierdie storie deurdink? Dink jy dit is veilig om dit te doen? Man, is heeltemal veilig in die regte omstandighede. Maar ons sal sien, ons sal sien. Daar's nie Oh, jy meen ons het nie die ideale omstandighede nie. Nee, ons sal sien, jy weet. Kom ons praat nie te veel daaroor nie. Ons dink nie te veel daaroor nie, ons doen dit net gou. Man, ons is nou besig om hierdie dingetjie te beproef. Henny het nou so 'n paar toetslopies gehad. En ons wil die ou aansteek met die ou, maar ons wil hom nou eers in die grond plant. En ons het nou hierdie pyl 1 kg swaar gemaak sodat hy stadiger moet trek. Nou nie 1 kg nie, maar hy is nou swaar. Die boog skiet hom te vinnig uit. Ons try uitfigure hoe ons dit nou nog gaan regkry dat hy bly brand. Die ouens was wel oer, maar ek dink hulle was slimmer as wat ons was. So, kom ons kyk maar, loop hy. Ja, dip ons hom nou lekker. Daar my gat. Waar is hom? Kom sien. Yes. Awesome. Hey, Joe. Hello and good morning. And goodbye. Ja. Nou, hy is maar baie vlak. Een, twee, drie. Is dit? Ja, nee, absoluut. Okay, nee, nou wat se verandering het ons hierso gemaak? Dis 'n swart kolletjie so. Ja. O, hy het gespat, ja. Ons het nou 'n tipe van 'n nyphelm gemaak met polistireen en so. Nou gaan ons hoog. Wat het nou gebeur? O, hy het agtergebly, die pyl is uit. Doodgeswaai nie, né? So wat ek nou sê is, as jy nou skiet, moet jy die vlam eers suurstof gee dat hy vinniger brand. So, jy moet hom eintlik dan nou en dan skiet. So, kom ons probeer dit. Okay, wag, stop, stop. Dan gaan ek hom dan nou liewer van onder af opvat. Ons moet doodtrap, wat maak ons nou? Ja, wat is van my nuwe inbou? Ooh, okay.